kinders. Ja, dit is Tannie Karina weer hier. En ek is weer reg vir julle om vir julle nog een story van ons geschiedenis te vertel. Wow! Ek gaan vir julle vertel van Rageltjie de Beer. Oh, sy was een baie groot heldin in ons geschiedenis. Wel, die story begin met die voortrekkers. Nou, ek weet nie of julle al van die voortrekkers gehoor het nie. Hulle was een groep mense wat allemaal Afrikaans gepraat het, wat van die Kaap beweeg het in groot osse waans, het hulle verhuis lang gelede oor die Drakensberge. Drakensberge, dit word so genoem, want die ou mense het gesê, in vreselike mistige weer, oh, kyk, dit lyk soos die rug van een groot draak. Kom ons noem dit Drakensberge. So met die osse wa en met klomp osse vooraan, het hierdie voortrekkers oor die Drakensberge verhuis. So in hierdie voortrekker groep mense was daar een familie en hulle was die De Beers. Ja, dis een snaakse fan, nee. Ek is seker julle het maaikies wat ook een fan het De Beer. So, dit was een papa en een mama en dan was daar een boetie en een sissie. Nou, Rageltjie was die dochterkie se naam en ek weet nie wat was die boetie se naam nie. Maar Rageltjie was 12 jaar oud en haar boetie was 6 jaar oud. Hulle het saam met mama en papa en al hulle koeie en hulle skape het hulle toe nou gekamp by 'n berg en die berg se naam was Nelskop. Daar het hulle lekker gesit die aand en net so voor son onder sy kant, toe sê haar pa, oeh, jyne, kinders, ek het gehoor, daar kom een vreselike groot sneeuwstorm. En ons moet al die koeie in die veld gaan nader bring, nader na die waans toe, dat hulle kan beskerm word, teen die vreselike bittere koue weer. Rageltjie, sal jy en jou boetie asseblief kom help? Ja, papa, ons sal kom help. En daar is hulle allemaal die hele soekgeselskap gaan kaal, toe nou al die koeie en die skape en die veld en bring hulle tot by al die waans, die voortrekker waans. Toe hulle daar aankom, by die voortrekker waans met al die koeie, kom hulle achter, o, jyne toch. Maar Frikkie is nie hier nie. Nou vraag ek jou, wie is Frikkie? Frikkie was Rageltjie en haar boetie sy troeteldier. Nou wat sy troeteldier was hy? Frikkie was een kalfie. Ach, siesto, hy was die mooiste kalfie. Hy het soek een wit en zwart kolle opgehaad met soek piek snoep. En hy was baie lief vir hom. En hy was nie terug by die waans nie. Rageltjie sê toe vir haar papa, papa, Frikkie is nie hier nie. Ons moet hom gaan soek, die sneeuw gaan val en dan gaan hy te koud kry en dan gaan hy verkluim in hierdie weer. Almal was vreselik lief vir Frikkie. En al die papas en mamas en al die kinders, almal het saam gaan soek en vir Frikkie gaan soek. En nou, ou Rageltjie het geroep, Frikkie, Frikkeltjies, Frikkeltjies, waar is jy? Frikkie! Maar het nie uit die bosse uitgekom nie. En so het die sneeuw begin val. En Rageltjie en haar boetie het al hoe meer agter toe en meer agter toe geraak, weg van die soekgeselskap. Jy sien wat hulle beentjies is, was maar baie kort en hulle kon nie byhou by die groot mense nie. En dit was vreselik heuwelagtig. En die gras was vreselik hoog. Haar boetie kon nie oor die gras sien. Ek weet nie of jy al ooit in die Drakensberge was. Daar was vreselike lang gras, vooral in die wintertyd. En haar boetie kon nie deur die gras sien, hy kon nie oor het sien. Maar haar boetie het begin huil, want hy het begin koud kry en hy het gesê, Susie, waar is ons? Waar is die groot mense? En sy het vir hom gesê, boetie, ek dink ons is verdwaal, maar moet nie bekommerd wees nie, ek kan nog sien. En even skierlik, toe begin die sneeuw val, en die wind begin waai,
en die sneeuw waai in haar oor en in haar raagelkie het besef, o, jylle, toch, ek weet ook dan nie meer waar is ons nie. En haar boete het net al hoe meer begin huil en huil, en sy sê toe vir, boete, asseblief, kom so op, ek dink ons is verdwaald, maar loop dit na by my, kom dat ek jou probeer warm hou. En ewe skierlik voor hulle, is daar een groot meershoop. En die geskiedenis vertel ons dat Rageltjie die beer een groot klip gevat het en toen nou die meershoop oopgekap het en haar boetie laat inklim het. Maar ek dink nie dis die waarheid nie. Ek dink daar was voorheen was daar een aardvark gewees. Nou ek weet nie of julle of een miereter. Nou een miereter is een diere wat of een dier wat die meershoop uithol en dan al die termiete en mieren opeet. Ek dink dit is meer een waar story, dat die miervreter dit oopgemaak het, hier so groot gat binnen in die meershoop, want anderste sou Rageltjie die beer se boetie gebyt geword het deur die mieren. So ek dink die eerste story is meer waar dit, of die tweede story is meer waar die aardvark of die miervreter dit oopgemaak het in plek daarvan dat ou Rageltjie dit oopgekap het met 'n vreselike groot klip. So, wat toe nou gebeur is, dit het al hoe meer begin sneeuw en dit was so ijskoud. Toe vat Rageltjie haar voortrekker kapje van haar kop af en sy sit dit op haar boetie en sy draai het om sy kop, want sy weet, as het so koud is, moet jou kop warm bly, want jy verloor baie hitte uit jou kop uit. Dit word toe nog kouer, haar boetie huil en hy huil. En sy sê toe vir hom, boetie, ek gaan nou al my kleren uittrek en vir jou aantrek, sodat jy kan warm bly. En dan klim in die gat van hierdie meershoop. Ek weet is baie klein en baie nou, maar vou jou armpies voor jou en gaan sit so op in 'n gehurkte posisie. Gaan sit so binnen in die gat. En dit is toe wat haar boetie doen. Hy klim binnen nie meer soop. En Rageltjie wat sy toe nou doen, met haar kaal lyfie, gaan leeg sy voor die opening van die gat, om die gat toe te maak en haar boetie warm te hou binnen in die meer soop. En sy sê vir hom, boetie, dis baie koud, asseblief hou op my hou, maar moet jou nie slaap Rageltjie, asseblief, bly wakker. Toe sing sy vir my liedjie, slaapie kan nie nie, die vees in die kraal, schapies en bokkies en varkies. En toe hou haar boetie op met huil, en sy praat nog so'n piekie met hom, vertel hom stories, mooi stories vir ou Frikkie. Toe word sy stil. Die sneeuw het toe nou bedaar en word doodstil. Hier en daar kon jy net die jakkals hoor skree. En toe kom die son op oor die berge en het gee so pink kleur aan die sneeuw. En toe daag haar pa en ma op by hierdie hoop wat toe gesneeuw is. En hulle begin grauw en hulle maak het oop en daar kry hulle dogtertjie Rageltjie vast gevries in die opening van hierdie meershoop. Sy is dood. Hulle haal haar toe nou van die opening weg. En wie sien hulle daar? Rageltjie se boetie. En hy is nog lewendig. En hulle haal hom uit. En hulle druk hom styf vas. En hulle bid, hulle sê, ach, so baie dankie, dat hy nog lewend is. En hulle huil ook oor Rageltjie, wat haar lewe opgeoffer het vir haar boetie. Hierdie story word vertel oor en oor in ons geskiedenis. Of
of dit een fabel is of een ware verhaal, ons leer nog steeds een les uit dit. Om so lief vir iemand anders te wees, om jou leven op te offer om hulle te red. En dit is precies wat Rachel de Beer gedoen het. Sy het haar leven opgeoffer vir haar moeder. Nou maat, luister volgende keer na nog een story hier op TV kanaal. Sien julle weer!